Ons is geleer om die beste in die lewe te wil hê en te soek na die beste vir onsself. Daar is niks verkeerd om daar die begeerte te hê en te soek na die beste nie. Maar selfs in die kerk soek ons die beste en wil ons die beste hê van God af. Maar die probleem daarmee is dit wat ons dink en wil hê die beste moet wees, is nie altyd dit wat God in gedagte het en vir ons wil gee nie. So ons soek die beste aandag, die beste geestelike goed, en ons wil so graag die beste persoon wees deur wie God werk. Dis soek ons die beste gawes wat ons geestelikheid bewys en demonstreer, want dis wat ons graag wil wees en hê. Maar eintlik gaan dit nie oor God en ander mense nie, maar dit gaan oor my en om my groot ego te steel. Maar nou kom Paulus en hy skryf in 1 Korintiërs, juist in vers 13, in hoofstuk 13, oor die liefde. En ons ken daardie gedeelte so goed, en dan net daarna, in hoofstuk 14, skryf hy oor gawes, wat vir ons daar is, om ons te help en te dien. Maar dan begin hy, in hoofstuk 14, maar jy moet onthou dat, die briewe wat hulle geskryf het, nie eintlik in hoofstukke was nie. So hy het geskryf oor die liefde, en dan gaan hy eintlik nou maar aan, maar in hoofstuk 14, soos wat die Bybel nou maar opgedeel is, skryf hy dan in vers 1 iets, en hy begin so, en ek wil het vir jou lees, lê julle toe op die liefde, want het daar het nou net gepraat oor liefde, bly echter ook enthousiasties oor die gawes van die gees, vooral oor die gawe om te profiteer. So hy skryf oor die belangrikheid van gawes, maar dan voordat hy oor gawes praat, begin hy met hierdie stelling, lê julle toe op die liefde. Dus kom Paulus, en hy praat in die gedeelte oor gawes, maar begin met liefde. En die vraag wat ek en jy onsself moet afvra is, hoekom? Want jy sien, ons allemaal soek na die sigbare gawes, en het is nie altyd die beste, en vooral wat God in gedagte het, nie, en die belangrikste nie, maar juist daar die gawes, is juist daar die, wat toegevou is in liefde, wat vir God belangrik is. Dit is die gawes, wat andere dien. Maar ons soek jy eintlik dit nie, want jy sien, ons is geleer, ons wil graag daar die sigbare gawes hê, daar die gawes, wat wys dat ons belangrik is en dat ons geestelik is. Maar deur te dien, wys ons dan wie Jesus is. Wie, wat sy karakter is, wat hy eintlik kom doen het, hier op aarde. Jesus het na hierdie aarde toegekom as voorbeeld om te dien. Hoeveel te meer moet ek en jy nie die verlange hê en ons aksie moet wees om andere te wil dien nie. Markus 10 vers 45 sê die volgende, want die seun van die mens het ook nie gekom om gedien te word nie, maar om te dien en sy lewe te gee as losprys vir ander. En juist in hierdie tyd waar ons na te beweeg na Paasnaweek, en wanneer ons die gedagte denk van wat Jesus vir ons gedoen het, om sy lewe op te offer vir my en vir jou, so dat ons kan lewe, het hy dit gedoen as dienaar, uit diens uit. Hy het dit gedoen om ons te dien. Hy hoef het nie te gedoen het nie, maar hy het dit gedoen. En hy het sy lewe as losprys gegee, sê die skrifgedeelte. Hoeveel te meer
moet ons gesindheid nie wees om te dien nie. En hoeveel te meer moet ons nie hinke en smag na daai die gawe is om ander te dien nie. Maar nee, ons wil so graag in die limelight wees. Ons wil so graag hê dat ander moet sien hoe geestelik ons is, hoe belangrik ons is, hoe naby ons aan God is. Wat nie altyd so is nie. Want baie keer en selfs in die kerk vandag, lyk het of ons so geestelik is, lyk het of hierdie gawes werk, maar dit doen nie, want ons, ek gaan dit so sê, fake het, so dat mense moet dink dat ons geestelik is, en eintlik verwag God van ons om gawes te hê, wat ander dien, wat hoe meer ons dien, hoe meer kan mense Christus raak sien, hoe meer kan mense aangetrek word na God, na Christus toe. Maar as jy wil smag dat die beste, vooral in Godse koninkryk, moet ons 'n houding hê van dien. Selfs die apostels het hulself as diensknegte gesien. En het is interessant dat selfs in die kerk in vandagse tyd mense hulle so graag die titel wil toewens van apostels en profete om hulle posisie en belangrikheid te beklemtoon, maar nie om te dien nie, nee, om hulle posisie van belangrikheid te wys, hoe geestelik hulle is, maar hulle vat hierdie hele ding so ver mis, dat hulle dit waarna toe God ons geroep het, nie kan uitleef nie. Want hoor wat sê Openbaring, nadat Johannes 'n engel gesien het, en hy die bewondering van hierdie engel aanskou het, sê Openbaring 19 vers 10, en ek het voor sy voete, dis nou voor die engel, neergeval om hom te aanbid, maar hy het vir my gesê, moenie, ek is 'n mededienskneg van jou en van jou broeders, wat die getuienis van Jesus het, aanbid God, want die getuienis van Jesus is die gees van die profesie. So met ander woorde, selfs die engele het die apostels gesien as dienaars. En hoeveel te meer as die apostels, wat apostels was, wat volgelinge wat Jesus gesien het, meeste van sy disippels, en dan sien ons ek waar Paulus die wat homself die laaste apostel noem, ons kan die hele gesprek hier oor, juist oor omdat soveel mense vandag hulle so graag wil die apostel toeëien, en een van die karakter eienskappe van 'n apostel was dat hy fisies Jesus gesien het, en Paulus sê ek was die laaste een wat het gedoen het, wat daar die voorreg gehad het, om Jesus fisies te sien, want Jesus het aan hom verskyn, maar dit is 'n gesprek vir ander keer. Maar wat belangrik hier is, wat ons moet hier sien, is dat selfs die apostels, wat hierdie belangrike posisie beklee het, beskou was as dienaars. Hoeveel te meer moet ek en jy nie as dienaars moet voorkom, as ons die beste wil hê in Godse koninkryk, moet ons nie daar die posisie van belangrikheid probeer beklee nie, maar 'n posisie van dienaar. Want selfs Jesus, wat sy koninklike amp afgelê het vir ruk, om aarde toe te kom, om ons te dien, hoeveel te meer moet ons nie ander dien, sodat hulle opgelig en gevoed kan word met Godse liefde, met Godse grootheid en genade nie. So, wat ek vandag vir jou wil sê is, daar waar jy is en ons nader aan beweeg na Paasnaweek toe, los daai belangrikheid, los daai gedagte van wat jy dink die beste is, en begin te bedien in goddelike liefde. Soek Godse liefde, sodat jy
beskikbaar kan wees, want ons allemaal wil graag geroep wees, en is geroep, en wil graag die gawes besit, en het het, maar ons mis dit, want ons soek die voortreffelike gawes, soos wat ons daaraan dink, en eindelijk moet ons net beskikbaar wees, om te dien, so dat die gawes van God, deur ons kan werk. So ek wil jou aanmoedig, wees het die naam, want as die apostels dienaars was, as Jesus, wie ons koning is, ons kom dien het, hoeveel te meer, met ons, ek en jy, nie dien nie, kom ons bid saam, Here, help ons, om dienaars te wees, om altyd beskikbaar te wees, so dat ons kan dien, en andere bedien, nie met ons, belangrikheid, en ons geestelikheid, en dit wat ons probeer, voorhou nie, maar nee, dat ons sal dien met Godse liefde, en so dat wanneer ons God se liefde deur ons laat vloei, die gawes wat op daardie oomblik nodig is, deur ons kan vloei en andere bedien. En ek dank U daarvoor, en wanneer ons nou aanbeweeg na Paasnaweek toe, laat hierdie gedagte ingeprent word in ons lewens, dat Jesus het gekom om te dien, en omdat hy gedien het, moet ek ook soveel meer dien. En ek dank U daarvoor in Jesus naam. Amen.